Goeiedag broers en sisters, baie welkom bij ons boodskap vanochtend. Ons thema is, herken ons vir Jesus. Ons skriflesing vanochtend is uit die Johannes Evangelie, Johannes 21 vers 1 tot 7 en vers 12 tot 14. Jesus verskyn nog een keer aan sy disciples. Daarna het Jesus weer aan sy disciples verskyn by die see van Tiberias. Dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat ook Didymus genoem is, Nathaniel van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog twee andere disciples was daar saam. Simon Petrus sê toe vir hulle, ek gaan visvang. Ons gaan ook saam, sê hulle vir hom. Hulle het gegaan en in die skuit geklim en daardie nag het hulle niks gevang nie. Toe het al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan, maar die disciples het nie geweet dat het hy is nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle hom. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skuit uit, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweer die groot klomp vis, kon hulle nie die net weer intrek nie. Die disipel vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Here. Dan lees ons vers 12 tot 14. Toe sê Jesus vir hulle, kom eet. Nie een van die disciples het so ver gekom om hom te vra wie hy is nie. Hulle het nie geweet dat dit die Here is nie. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle en net so ook van die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disciples verskyn het, nadat hy uit die dood opgewek is. Amen. Geliefdes, tot sover ons skriflesing vanochtend. Gelukkig is hulle wat die woord van die Here hoor, dit moet hulle hele hart glo en hulle lewe daar volgens inrig. Geliefdes, ons het 4 weke gelede Paasfees gevier. Dit is een van die belangrikste feeste in ons kerklike jaar. Ons het die kruisiging en die opstanding van Jesus gevier. Ja, die lewe en die werk van Jesus staan in die middelpunt van ons geloofslewe, maar ook in die wêreldgeskiedenis. Dit is die Christocentriese perspektief op die lewe. Die vraag is, is Christus vandag nog die middelpunt van ons lewe? Verander die evangelie vandag nog ons lewe? Kom Jesus nie vandag nog na ons toe as die onbekende wat ons pad kruis nie. Die een wat bemoeienis maak met die mens op sy lewenspad. Het hy nie eenmaal vir ons gesê dat dit wat ons aan ander doen, ons aan hom gedoen het nie? Geliefdes, ons het in die Johannes Evangelie gelees hoe die lewe van die disippels na die opstanding van Jesus, stadig maar seker weer na normaal te teruggekeer het. Die lewe as normaal soos wat jy dit kan kry. Petrus neem so dikwels in die verlede die leiding en hy sê vir die mede-disciples, ek gaan visvang. So keer hy terug na sy beroep, na sy ou beroep, wat hy gedoen het voordat hy vir Jesus ontmoet het, of voordat Jesus hom geroep het om hom te volg. Die ander disciples het gesê dat hulle saamkom en besluit om hom te volg. Ongelukkig verloop alles nie so vlot daardie nag nie. Hulle probeer die hele nag, maar vang nie enkele vis nie. Hulle arbeid was te vergeefs. Terwyl hulle op pad is om uit die see uit te kom, gebeur daar 'n paar dinge met hulle. En ons moet onthou, dat niks toevallig met ons in die lewe gebeur nie. Die 3 dinge wat met hulle gebeur is, dat Jesus ontmoet hulle as die oënskynlik onbekende. Die 2de ding is, dat hy die onmoontlike moontlik maak. En die 3de saak is, dat hy in hulle basiese behoeftes voorsien. Kom ons gaan kyk
na hierdie drie sake, broers en sisters. Jesus ontmoet die mens op sy lewenspad as die onbekende. Terwyl die disippels so aan die roei is, verskyn Jesus op die toneel as die oënskynlik onbekende persoon en hy vra vir hulle of hulle iets gevang het. As hulle negatief antwoord, gee hy vir hulle 'n ietwat vreemde opdrag en sê dat hulle die net aan die regterkant van die skuit moet uitgooi. Dit klink nie na 'n baie goeie of 'n logiese oplossing vir hulle probleem nie, maar hulle het gedoen wat Jesus vir hulle gesê het en is verbaas oor die sukses wat hulle daarmee behaal het. Jesus staan op 'n afstand en maak bemoeienis met die mens op sy lewenspad. Ja, Jesus is teenwoordig, al weet ons dit nie, of al erken ons hom nie. Jesus ontmoet die mens, daar waar ons 'n bestaan probeer maak. Die tweede saak is dat Jesus die onmoontlike moontlik maak, deurdat die disippels baie vis vang, meer as wat hulle kan in die skuit kry. Ja, broers en susters, tog is dit opvallend dat Jesus hier van die disippels verwag dat hulle self ook iets moet doen. Hulle moes gehoorsaam wees aan die opdrag van Jesus en hulle moes die net aan die regterkant van die skuit uitgooi. En die resultaat daarvan is dat hulle net vol visse gevang het. Net so verwag Jesus ook van ons broers en susters om iets in die lewe te doen. Ons mag nie net met gevoude arms sit en verwag dat Jesus alles vir ons moet doen nie. Wonderwerke gebeur omdat ons gehoorsaam is aan die Here en omdat ons ook probeer. Die derde saak is dat Jesus voorsien in die mens se alledaagse behoeftes. Jesus maak nie net die onmoontlike moontlik nie, hy voed die disippels ook. As hulle op die strand kom, het hy die vuur gereed en daar is ook vis en brood, sodat hulle net kan aansit en eet. Aansit vir 'n heerlike maaltyd. Alles het op daardie stadium vinnig vir die disippels verander. 'N kort tyd van tevore het hulle met leë hande gestaan. En nou het hulle baie kos, hulle het baie vis gevang. 'N kort tyd van tevore het hulle nie geweet wat hulle gaan eet nie. En nou is 'n koningsmaaltyd vir hulle gereed. Nou, broers en susters, die boodskap en die belydenis kom dwars deur die Bybel dat God met ons teenwoordig is. En dan nie net in die kerk nie, maar juist daar buite in ons alledaagse lewe. God is altyd in oral teenwoordig. Hy is die een wat ons as die onbekende op ons lewenspad ontmoet. En dit is die blye boodskap vir ons ook elke dag. God is hier en hy maak bemoeienis met die mens op ons lewenspad, in ons alledaagse arbeid om 'n bestaan te maak. En broers en susters, ten spyte van of ons bewus is van sy teenwoordigheid of nie, of ons hom op 'n afstand erken of nie, deur die geloof alleen, kan ons alleen erken en bely dat God met ons teenwoordig is. En God maak nog steeds vir ons vandag die onmoontlike moontlik in ons lewe.
ook in ons kerk, in die kerk, in ons gezinslewe, in ons beroepslewe of in ons bezigheid, of op wat er levensterrein ook al. God is elke dag in ons alledaagse leven betrokken. Hij maakt bemoeienis met ons. Hij is ook die een wat voorzien, wat wonders doen in ons leven, wat ons beschermt en ons leidt op de rechte paaie. En daarom moet ons met die geloofsoog, met geloofsoog, naar ons leven kijken. En Jezus' hand in ons leven raak zien. Ja, ons moet zijn hand in ons leven erken en raak zien. Want hij rig ons leven en stuur ons leven in die rechte richting. Hij is in beheer van ons leven en in beheer van die groot deel al. Ten slotte, broers en sisters, hierdie boodskap wil vir ons in hierdie tyd van beproeving vertroos en bemoedig met die boodskap: God voorsien vandag nog. Hy is nog steeds betrokken by ons alledaagse lewe. Hy maak nog steeds bemoeienis met ons en ontmoet ons op ons lewenspad. Maar nie meer as die onbekende nie, maar wel as die gekruisigde en die opgestaande Here. Ja, hy is ons rots en ons verlosser. Hy is ons goeie herder, wat ons op die regte paaie lei. Amen. Gemeente, kom dat ons saam bid. Ons almagtige hemelse God en Vader, Heer, ons dank en loof U vir die goedheid en die genade. Dankie vir U seëninge wat U so mildelik oor ons uitstort, o Here. Dankie vir lewe en gezondheid. Dankie vir kos en klere, vir huis om in te bly. Dankie Vader vir kalmte en rus en vrede, kalmte van gees en geloofsekerheid wat ons net by U kan ontvang. Ja Here, ons wil bid vir elke gelovige huisgesin. Ons wil ook in hierdie tyd ons kinders aan U opdra. Ons wil bid, Here, wil U hulle beskerm en bewaar? Wil U vir hulle die geloof gee? Ons wil ook bid vir die kerk in die wêreld wat hierdie bevrydingsboodskap moet verkondig. Ja, Vader, gebruik elkeen van ons as instrumente in U hand, as diensknegte, om hierdie boodskap die wêreld in te dra. En ons dank en loof U, dat U nog elke dag bemoeienis maak met ons en ons op ons lewenspad ontmoet as Immanuel, God met ons van nou af tot in alle ewigheid. Vader, vergewe genadiglik al ons sondes. Neem wat ons het verdien nie, maar omdat Jesus Christus ons vrygemaak het deur sy bloed en deur sy opstanding. Amen. Gemeente, gaan in vrede en ontvang die seën van ons Here, die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u elkeen. Amen.